Ons besoekers hier, vir Elaine en Sonja, Albert, baie dankie dat julle ons kom besoek het en bedien het. Aan hulle wat gewoonlik aanlyn vir ons kyk, partykeer wil die vyand jou frustreer met allerlei goed op pad kerk toe, of hier in die kerk met goed wat nie wil werk nie. En so daar is 'n video wat hulle later gaan uitgee daar rondom, dat ons weet, die Here sal hulle ook seën en later daarna kyk. Julle het vanoggend gehoor, dat God se kerk oral is. En ek wil jou aanmoedig, soos wat ons deur vandag gaan, is my altyd so kosbaar om te sien in die week, en ons het nie vooraf bespreek wat gesê gaan word nie, dan is dit my kosbaar om te sien hoe Heilige Gees die boodskappe so in mekaar inweef. En wanneer ons daaroor gesels, dan vertrou ek dat Heilige Gees ook in jou hart so sal oopmaak. Hier, waar ons nou begin in beweeg, en ek het eintlik verwag, Wimpie, dat ons vanoggend iets sou sing soos die somer is verby, die winter het begin. Is net hier in Richards Bay dat ons dankbaar is daaroor vir die koeler weer. Is iemand dankbaar? Vanhuis die Here, hulle wat dankie bly. Dames is so bly, daai stukkie dat ek al in Woolies gekoop het, kan ek nou uiteindelik dra, as my man verduidelik hoekom, en nou kan ek hom begin dra. Halleluja. Afgelope paar naweek is ons fokus soos gewoonlik op Jesus Christus, maar die wêreld het ook 'n oomblik gaan stil staan rondom Paasnaweek, die kruisiging van Jesus Christus. Maar as hy net gekruisig is, was hy net nog 'n persoon, 'n baie goeie persoon, baie liefdevolle persoon, maar dan was hy net nog een wat oorleef is. En daarom was dit so belangrik dat die Sondag sou kom. En daarom vergader ons op 'n Sondag, want op die eerste dag van die week, op die Sondag, het Jesus opgestaan. Sy graf is leeg. Hy leef, en daarom kan die kinders van die Here sê, ek sien kans vanmôre. Het hy net verskyn sonder om te sterf, dan was dit soos baie gelowige glo, nie werklik 'n mens wat gesterf het nie. En het ons gewonder, is ons skuld werklik betaal? En Jesus het gesterf. Hy is begrawe. Op die derde dag het hy opgestaan. Soos die woord sê, en ons prys die Here vir dit. Die disippels het dit besef, en later, toe hulle terugkyk daarna, dan sê Johannes 2 vers 23, hy sê, toe hy later uit dood opgewek is, eers toe, het sy disippels onthou dit wat hy gesê het, en hulle het die skrif en die woord wat Jesus gespreek het geglo. En dis my aanmoediging vir ons vandag, wanneer ons met mense gesels daaroor, dat ons sal sien dat dit wel so was, alles wat hy gesê het was so, en dat ons mag glo. Al verstaan ek nie aldag nie, dat ek sal glo, en omdat ek glo, bly ek vashou daaraan. Ons het gesels verlede week oor 2 van hierdie disippels, na hierdie groot naweek van kruisiging en opstanding, wat op pad is na 'n dorpie genaamd nie Pangeni nie, Emmaus, onthou julle? Sorry besoekers, wat onthou gewoonlik, ek is net skaam voor julle. En so hierdie week gaan ons bietjie verder, wat het met die disippels gebeur na hierdie tyd? Jesus het heelwat aan hulle verskyn, en in hierdie tyd het hy vir hulle lesse geleer. Vanoggend wil ek met jou gesels oor 'n welbekende gedeelte, maar vanoggend met ons te praat, en skakel vir my so mooi in, by wat ons gehoor het oor die tronkbedieninge, om hoopvolle herstel te hê. En dis waar my en jou hoop vandaan kom. Ons probeer dit vanoggend ons so mooi ook kon sê, in hierdie tyd, en ons beleef dit self, is daar baie hopeloosheid. Maar Christus is die een wat herstel. En vanoggend wil ons graag daaroor gesels, so voordat ons verder gaan, kan ek jou vra om jou oë vir my te sluit, kom ons bid saam. Ons vra Heilige Gees in hierdie tyd, wat ons hier is, want dank ons U dat alles onder U gesag is. En in Jesus naam neem ons elke gedagte gevange, breek ons skanse af, en bid ons vir geopende harte, geopende ore. En wil ons graag, soos ons lees in die woord, en wat ons glo in die woord waar is, wil ons ook soos 'n Samuel bid, om U fisies ook te kan hoor. En daarom, as jy dit saam met my glo, dan bid ons saam, soos Samuel gesê het, dan vra ons, spreek Here, U dienaars luister. En ons sê saam, Amen, prys die Here. 'n hoopvolle herstel. Jesus het heelwat aan sy disippels verskyn, en in die tyd voor sy opvaar na die hemel bevestig hy dit wat hy vir hulle geleer het. Een van die disippels, Johannes, gaan skryf later hierdie evangelie, en hy sê, Jesus het nog baie ander tekens gedoen, soveel so dat hy nie alles kon neerskryf nie.
Hy sê, maar hierdie is neergeskryf en daarom moet jy aandag gee voordat jy nou in jou gewone Sondagslymer ingaan en so 'n bietjie begin afskakel. Hierdie is opgeteken sodat die wat hier lees, dit kan glo. En wanneer jy glo, jy die lewe kan hê in sy naam. Die ewige lewe. Daarom, geliefdes, is dit belangrik om te lees. Want jy kan nie glo as jy nie iets het om in te glo. En die enigste plek waar ons leer oor God en oor Jesus Christus is in die woord. En dis die plek waar ek en jy leer en vanuit daaruit gaan bedien ons en gaan reik ons uit en daar's evangelisasieprojekte, daar's tronkprojekte, daar's gemeenskapsprojekte. Dit begin by God se woord. En is opgeteken sodat jy kan glo. Maak jou skrif vir my oop sodat jy dit kan sien daar in Johannes. Ons gaan lees die evangelie van Johannes. En daar aan die einde van Johannes hoofstuk 21. Hier in my Bybel is hoofstuk 21 net na hoofstuk 20. Hoort aan jou nou dieselfde te lees. As jy op 'n tablet is of op jou foon, Johannes 21, ons gaan lees daai eerste 3 verse, Johannes 21. Hy sê hierna het Jesus by die see van Tiberias weer aan sy disippels verskyn en dit is hoe hy verskyn. So die see van Tiberias, die van julle wat die voorreg gehad het om in Israel te wees, of dalk so 'n bietjie op kaarte te kyk, dis daar in die noorde van Israel, dis by die see van Galilea. En Jesus gaan verskyn aan 'n groep van sy disippels, 7 van hulle is daar saam met Simon Petrus en Thomas. Sy naam is Thomas Didymus, wat eintlik tweeling beteken, interessant. En Nathanael is daar, die seuns van Zebedeus, dis nou Johannes wat hier besig is om te skryf en sy broertjie se naam was Jakobus, as jy dit nie geweet het nie. En waar die ander disippels was, die ander 4 weet ons nie, maar hierdie groepie is daar saam. Miskien was die ander die vissermanne nie, maar hierdie ouens was vissermanne. En interessant genoeg is hulle daar waar alles begin het, by die see van Galilea saam. Vers 3 sê die volgende, Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan visvang. Want dis wat vissers doen, vang vis. En hulle sê vir ons gaan saam met jou. Hulle het uitgegaan en in die boot geklim, maar die hele nag het hulle niks gevang. As jy so deur jou Bybel gaan 'n bietjie Bybelstudie doen, dan sal jy sien aan die begin van die evangelies word daar beskryf hoe Jesus hierdie disippels die eerste keer ontmoet het daar by die see van Galilea. En wat gebeur nou hier na hierdie naweek van skok en verwarring? Hulle het die Messias verwag, Jesus was daar saam met hulle, hulle het gedink hy gaan gekroon word, toe word hy gekruisig. En toe staan hy op en hulle sien hom. Maar hy's weer weg, hy's nie die hele tyd saam met hulle nie. En in hierdie gedeelte, hierdie tyd wat verloop, hulle reken hierdie seker hier rondom dag 20, dag 21, dan gaan hulle terug na wat hulle mee bekend was. Hulle gaan vang vis. En dit is nogals iets wat ek en jy ook doen. Ons kom kerk toe, of ons hoor die woord en dit raak ons hart aan, en dan kort voor lank, wanneer hierdie emosie my nou nie meer voer nie, dan gaan ek maar weer terug na wat ek gedoen het. My werk raak vir my so belangrik dat ek sal volgende Sondag daarby uitkom, of sodra ek weer kans het, sal ek daarby uitkom en ek gaan maar weer terug na wat was. Die disippels gaan doen presies wat hulle geweet het van, hulle het weer gaan vis van, vergeet het dat hierdie die plek was waar Jesus hulle ontmoet het en gesê het, ek maak julle nou vissers van. En toe word hulle weer vissers van visse. Gaan maar weer terug. Wanneer ons hier deurlees, dan sien ons ook 'n verwysing na 'n gedeelte wat reeds plaasgevind het. Hulle vang niks vis. Nou, ek weet nie hier in Richards Bay vang jy ouens altyd vis, maar daar lyk dit my het vissermanne gereeld nie vis gevang. Want in hierdie oggend, toe hulle nou niks vis vang nie, lyk dit vir ons bietjie bekend, die wat nou al weer gelees het, soos julle weet, dat dit het al voorheen plaasgevind. Kyk 'n bietjie daar, weer vinger daar op Johannes 21, ons gaan nou terugkom, Lukas 5 vers 4. Jesus begin sy bediening is daar by die see van Galilea, aan die begin van Lukas 5 sal jy dit daar sien. Hy's in 'n bootjie, praat met die mense en toe sê hy vir Simon hulle, gaan 'n bietjie uit daar na die diep waters en laat sak julle nette daar om vis te vang. Nou wat doen 'n visserman as jy vir hom sê hoe om vis te vang? Baie dankie, ek gaan dit doen. En jy is jou visserman? Nee, en so hierdie ouens is dieselfde. Meester, sê Simon. Ons het die hele dag deur het ons vis gevang, maar hier is net mooi niks. Maar
jy wil dit uitgooi op die bevel, sal ek dit doen, want hulle het gesien, hy's 'n leermeester, so met respek, is okay, ons sal dit doen, en hier onder die asemlering, rarig, hele nacht door. Maar, kom ons gaan nou maar, ons is nou hier, en ons laat het sak, vers 6 sê, en toe hulle dit doen, het hulle soveel vis gevang dat die nette wou skeer. Onthou jy die storie? Kinderkerk geleer, pragtige gedeelte, hulle wys vir hulle maats, hulle moet oorkom om hierdie op te trek, en met hierdie gebeurtenis, nadat hulle weet, daar is die vis, nie skielik is die nette vol vis, dan besef hulle, Simon Petrus, toe hy dit sien, sê hy vir Jesus, gaan weg van my af, want ek is 'n sondige mens. En hier is die kruks van hierdie situasie, voordat ons hier ingaan vanoggend, jy wat hier is, moet weet, dat wanneer jy 'n ontmoeting met Jesus het, dan moet dit my lewe verander. Dit bring 'n oortuiging in my hart, dat wanneer Jesus daar staan, is ek nie waardig om in sy teenwoordigheid eers te wees nie. Simon het dit daai tyd besef. En deur hierdie afgelope tyd wat hulle saam met Jesus beweeg het, het hulle dit al meer en meer geleer. Nou blaas ons so terug daarna Johannes 21 toe, nadat hulle hierdie besef het, hierdie ontmoeting met Jesus gehad het, want sê vers 4, teen dagbreek, het Jesus daar op die strand gaan staan. So raai waar was die disippels? Op die see. Sit in die nag gaan visvang. Lyk my dit was 'n goeie beginsel, maar die disippels het toe nou nie geweet dis Jesus nie. Hy staan daar op die strand en dan vra Jesus vir hulle. Hulle moes mos nou al geweet het. Hierdie klink bekend, maar hy vra vir hulle, hoor jy, het julle iets gevang? En ek kan sien hoe kyk hulle vir mekaar en rol die oë en sê hulle, nee, vis byt nie. Miskien aan daai kant van hier waar ons is nie. Ons het net mooi niks gevang. Heeltemal gewoonweg niks gevang. Vers 6, hy sê vir hulle, gooi die net uit aan die regterkant van die boot en julle sal iets kry. Miskien moet iemand dit hoor vanoggend. Jy sal hier en oor doen jy dieselfde dinge. Miskien moet jy hoor vanoggend. Oor en oor sê die Here vir jou, gooi jou net ander kant uit. Gehoorsaamheid, toe hulle dit uitgooi, sien ons in vers, die volgende gedeelte, hulle gooi dit toe uit en vanweer die groot klomp vis wat hulle nie in staat was om dit in te trek nie. Daar was soveel vis. Vers 7 sê, daarom sê die disipel, die een wat vir Jesus lief gehad het, terloops, jy moet Bybelstudie doen, dis Johannes wat hier skryf. Hy sê, hy het vir Jesus herken, is nog jong, miskien was aan die agterkant van die boot, hy sien dit Jesus en hy sê, dit is die Here, die Meester. Simon, hy hoor dit is die Here en hy het sy boekleed omgebind, want sy boelyf was kaal en hy daar in die water gespring en hulle reken daar waar hulle was, sê party vertalings, dis omtrent so 100 meter van die strand af. En onmiddellik spring hulle in. Dis Jesus. Dis wat 'n ontmoeting met Jesus met ons doen, dat alles begin vir ons verander. Nou ons sou dink hierdie Petrus sou ondadelik herken uit die situasie, want dit het ons nou al voorheen gebeur, maar hulle herken hom nog steeds nie. Hierdie Petrus wat inspring met soveel ywer soontoe swem, wat die ontmoeting met Jesus gehad het, wat besef het ek se sondaar, is dieselfde Petrus wat later gesê het, ek sal oral saam met u gaan. Ek sal u nooit los. Dis dieselfde Simon Petrus, wat toe hulle daar in die tuin van Getsemane was, wat Jesus gesê het, hoor die bid net saam met my, wat hy slaap geraak het. Is dieselfde Simon Petrus wat toe nou met 'n skrik op wakker geword het en hy's wagte en alles hier rondom en hy gryp sy swaard en hy kap die oor af van die hoofpriester se slaaf. Dis hy. Petrus wat later toe hulle vir Jesus vat daar na die hoofpriesters toe en hom begin ondervra en hy staan daar rond en mense begin hom herken. Dis dieselfde Petrus wat daar gestaan het en sê, nee, sê ek nie. Hoeveel keer? 3 keer. Oor en oor en oor. Want hy besef, as ek nou uitgevang word, dan gaan ek saam met Jesus daardie pad loop, maar jy het gesê jy sal. Selfs Petrus, wat hier staan op hierdie skuit, wat Jesus gekruisig gesien het, wat hom opgestaan gesien het, en hy spring in die water. Hy sê nie daar, ek voel so sleg, ek voel so skuldig, ek sien nie kans nie. Baie van ons voel so, daarom kom ek nie gereeld kerk toe.
Daarom wil ek nie gereeld my Bybel lees nie, want ek voel net so skuldig oor alles wat gebeur het. Want die Here ken my hart. En gaan hy my kan lief hê? Of jy nou in 'n fisiese tronk sit, of jy in 'n geestelike tronk sit, daar dieselfde skuldgevoel is oor elke een. Maar Petrus, met hierdie pragtige CV van hom, hy spring in die see, en hy swem. Nou 100 meter is vir Janu dalk niks, meeste van ons gaan so 'n paar keer asemhaal en 'n bietjie water trap, om daar uit te kom. Maar Petrus swem met volle oortuiging soontoe. Hoekom? Want hy het reeds vir Jesus leer. En hy weet dat by Jesus kry ek liefde. En by Jesus is sy arms oop. En 'n herontmoeting met Christus is nooit embarrassing is die diep Afrikaanse woord. Hy maak jou nooit af, verbreek jou nooit af nie. Wanneer ek by Jesus kom, is sy arms altyd. Nou moet ek vir jou sê, vir jou wat luister, julle wat dalk later kyk, die feit dat Jesus se arms oop is, sit nie 'n regmerkie by my gedrag en my optredes nie. Dit bring 'n diep sonde besef van wie ek is, maar dat ek wel na Jesus toe kan gaan en dat ek wel by hom kan uitkom. So Christus se genade is nie 'n blanko cheque vir my sonde nie. Jy het dit gehoor? Sy genade is nie 'n blanko cheque vir my sonde nie. So iewers in al hierdie ontmoeting tyd en wat ons vanoggend gaan sien, moet ek ook kom op 'n punt. En ons het vanoggend gehoor, die lyn het so mooi daaroor gepraat van 'n punt waar jy kom en sê, Here, ek draai om. Ek bekeer, noem ons dit. En as jy dit gedoen het, dan gaan ek nie aan met dit wat ek gedoen het voor jou. Ek los alles agter. Kom ons kyk 'n bietjie verder as jy daar by die Bybelstudie gaan deurkom, so jy sien Jesus het al daar in vers 14 al vele kere aan hulle verskyn. Hierdie was die 3de keer. En ons gaan nou sien die diepte daarvan hoekom dit geskryf word. Hy sit daar die oggend by hulle, watter beter ontbyt is daar in die oggend as 'n ou visie en 'n broodjie. Toe hulle daar op die strand kom, het Jesus daar vir hulle vis en brood gebring. En ons vreeslik opgewonde, want ons weet as Jesus met sy verheerlikte liggaam gaan eet, dan gaan ons eendag in die hemel ook eet, prys die Here, daar's kos. En hy het dit van reg. Hy sê hy bring julle vis. Ons gaan bietjie hier saam kuier. As jy daar deur lees, interessant genoeg, gaan sê 153 visse. Kom, noem hulle 153. Slim ouens reken dis hoeveel spesies vis daar was daar, en dit praat 'n bietjie dieper met ons om te sê almal moes vissers van mense word. Hulle trek al hierdie uit en Jesus bring hulle nou weer terug om nie vis te vang nie, maar vissers van mense te word. So alles wat beskikbaar is, gee ek aan julle gesag. Trek hierdie uit, sit met Jesus in gesels, en dan kom ons by ons gesprek. Nou kom die predikers. Is jy reg? Vers 15. Jesus sit en hy gesels met hulle, en hy draai so en hy praat met Simon. Simon, pap nat nog, maar dankie tog as 'n vuurtjie sit daar langs die vuur. En hulle was klaar met ontbyt en hy vra vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes. Dis nou voordat hulle vanne gehad het. Hy kon gesê het Simon Hoefelmeier, of Simon Zieler, of Simon Robertse, maar hy sê Simon seun van Johannes. Hy sê, het jy my baie lief, sê die 2020 vertaling. En Simon antwoord hom, ja Here, u weet dat ek u lief het. Nou, van julle het hierdie gedeeltes al gehoor en sal besef dat die Nuwe Testament is in Grieks geskryf. Hy is opgeneem in Grieks. Vertaal uit hulle woorde en die Griekse woorde vir liefde is so 'n bietjie anders as my en jou woorde. Nou jy? Ons sê ek is lief vir my vrou, ek is lief vir my kinders, ek is lief vir pizza, ek is lief vir visvang, ek is lief vir rugby, ek is lief is alles. Maar die Griekse woorde is so 'n bietjie anders. Grieke het verskillende woorde gehad. Die eerste ene is 'n tipe liefde wat vir 'n familie is, storge, is die woord daar, as jy dit wil onthou. Ek dink altyd baie maklik daaraan, my kinders, maar klein nie soos ander mense se kinders nie, hulle is verskriklik lief vir mekaar. So lief dat die een die ander een partykeer in die kas wil stoor. So storge dag is 'n familie liefde, prys die Here. Dan is daar 'n vriendskapsliefde, verleie, liefde vir mekaar, elle. Liefde, broederband tussen mekaar, Dawid en Jonathan, 'n diep vriendskapsliefde.
romantiese liefde. As hulle gesê die woordjie lief, dan hulle nie die woordjie liefde gebruik, hulle het eros gebruik. Dis erotiese liefde. Dis wat Hollywood so goed uitbeeld en dit gaan verwronge maak waar dit veronderstel was om romanties te wees. En dan vind ons die belangrike woord wat jy al baie in preke gehoor het, hierdie liefde genaamd agape of agape liefde. 'n Opofferende liefde. 'n Selflose liefde, 'n liefde wat gaan benewens enige iets anders. Nou, vir jou wat aantekeninge neem, nou lees jy daai selfde vers. En hier is wat Jesus eintlik vra. Hy sê, Simon, het jy my agape lief? Het jy my opofferend lief? En Simon, hoor liefde, en wat doen 'n man as 'n ander man vir hom kyk en sê, ek's lief vir jou? Laat jou. As geen manier wat hy sê, ek's lief vir jou, Simon sê, Jesus, ek is verlei jou vir. Sê, pel, buddy, lief vir jou. Maar soos 'n vriend. So hy sê die woord verlei jou gebruik. Maar Jesus maak nie 'n preekie van nie, hy gee vir hom 'n opdrag, so nou terugkom daarna toe Jesus gaan aan. Nou ek wil jou gou wys in hierdie gedeelte, julle wat nie Engels praat nie, kom sien vir Ashley hierna. Dis wat hy sê in die Amplified. En net 'n bietjie verduideliking daarna, hy sê, do you love me more than these? Nou dit kan verwys na of die disippels daar rondom hom, of die vis van daar. So Jesus sê vir Petrus, het jy my meer lief as enigiets anders? Do you love me more than these others do with reasoning, intentional, spiritual devotion as one loves the Father? Het jy my so diep lief? En Petrus antwoord, you know that I love you, that I have a deep, instinctive, personal affection for you as for a close friend. So, ja, ek is mos lief. Dan gaan Jesus verder, vers 16. Hy vra vir hom weer, Simon, seun van Johannes, het jy my agape lief? Het jy my so lief dat jy alles sal los? En Petrus sê, maar Jesus, jy weet dat ek jy lief het, jy is my vriend, ek het jy verlei jou lief. Weer eens, vers 17, dan praat Jesus verder met Simon, hy sê vir hom, Simon, het jy my verlei jou lief? Het jy my lief soos 'n vriend? En dan sien ons daar die sinnetjie wat ons baie keer mis. Petrus het bedroef geword. Hoekom? En Petrus antwoord dan heeltyd, Here, ek het U verlei jou lief, ek het U lief soos 'n vriend, maar hy weet, toe ek laas keer gesê het, ek sal alles opoffer, dat ek nie daarby uitgekom nie. En daarom, Here, moet ek erken dat ek het U regtig lief, maar ek het dalk nog nie klaar gemaak met alles in my lewe nie. Miskien voel van ons hier vanoggend soos 'n Petrus. Dat oor en oor vra die Here vir jou, jy reg om alles te los, en ek het gesê ek's reg om dit te los, maar ek is nou hier, Here. En dan gaan ek net gou aan met my vibe, maar dis nog maar net 'n vibe, is nog maar net 'n sigaretjie, maar Here, ek gaan nie dien, is nie so erg nie. Of met my naweek gewoontes, of ek sal volgende naweek hier daarby uitkom, maar Here, ek is so lief vir U, en ek en jy weet dat ek maklik sing, you can have it all, behalwe die gedeelte van my lewe. Here, ek sal saam met U gaan, maar Here, op 'n naweek, Saterdag aand, ek moet 'n bietjie hare laat loslaat, pinskoene aantrek, ons moet uitgaan. Het jy alles opgeoffer vir Jesus? Wat sou jou antwoord wees as Jesus Christus vanoggend vir jou vra, het jy my lief met 'n opofferende liefde? Lekker sing ons saam met die aanbiddingsspan, ek het U lief, o Heer, maar watter liefde het ons vir Jesus? Hou ons daarvan, want ons weet Jesus vergewe? Of is jy regtig reg om alles agter te laat? Die besef dat Jesus alles vir jou opgegee het, is jy reg om alles agter te laat, om in woord en daad te dien? Maar ek doen dit, maar ek jok nog steeds, ek jok nooit. Ek kan hierdie week myself op uitkom nie, ek is verskriklik besig, ek sal volgende week weer. Jy jok man, jy's lui. Ons leer ons kinders om te jok, nee ek doen nie, ja ek doen, maar nie van mama sê nie, net nie van papa sê nie, ons gaan hier. Ons dink ons is beter as die ouens wat in die tronk sit, maar ons lewe ons eie tronk. Want ek loop in dieselfde skaamte as Jesus vir my so vra, het jy my so lief, dan moet ons soos Petrus sê, Here, U weet alles. U weet alles. Nou hier is die diep gedeelte, Jesus weet,
dat Petrus nog nie reg is nie. Hy weet dat ek en jy nie reg is om hom so te ontmoet nie. En daarom sê Jesus, weet jy wat, kom ek ontmoet jou waar jy is. Ek het jou lief soos 'n vriend jou lief het. Maar soos 'n vriend saam met jou stap, sal ek op hierdie pad staan. En op hierdie pad sal jy my leer ken. As die weg, die waarheid en die lewe. Totdat jy uitkom by agape liefde. Dis die goeie nuus volgende. Dat Jesus wil saam met jou stap. Petrus het so geleer van Jesus se liefde en ons sien dat hy dit wat hy geskryf het, dat toe hy vervolg is en al hierdie disippels is vervolg, is 'n interessante studie om te gaan doen. Toe hy gekruisig is, sê die vroeë kerkvaders vir ons, hulle het hom ook gaan vasspyker en hy het vir hulle gevra, asseblief moet my nie so kruisig soos wat Jesus gekruisig is nie, draai my onderste bo, want ek is nie waardig om op dieselfde manier te sterf. Petrus het geleer wat agape liefde is. En Jesus roep my en jou vanoggend en hy sê, hoorie, hier is herstel. Dis die 3de keer wat Jesus aan hulle verskyn. 3 keer praat hy met Petrus. Want Petrus het hom 3 keer verloor. So 3 keer herstel Jesus hom voor die ander disippels, hulle wat gedink het, moet jy sien wat sê Jesus vir jou. Hy het ons gesê, jy ken hom nie. Nou sit hy daar. En Jesus praat spesifiek met hom. En hy vra hierdie vraag vir hom. Petrus besef, ek is nie reg nie, maar Jesus gee hom nog steeds 'n opdrag. Hoor gou hier. Jesus het nie vir jou gaan sterf en opgestaan omdat jy perfek is nie. Hy het gaan sterf en opgestaan omdat hy perfek was. Hy roep jou nie tot diens nie, omdat jy goed is en so pragtig by mense kan praat en uitgaan nie. Hy roep jou omdat hy jou lief het. En omdat hy jou graag wil gebruik. En daarom elke keer wanneer hy met Petrus praat, dan sien ons hierdie volgende gedeelte, dan gee hy vir hulle opdrag. Hy sê in vers 15, as jy so terugkyk, dan sê hy vir my, jy my met 'n opofferende liefde lief. Hy sê, Jesus, ek het 'n vriendskapsliefde lief, maar Jesus gee hom nog steeds 'n opdrag. Hy sê, dis goed so. Terwyl jy dan so aangaan, laat my lammers waai. Geestelik beteken hierdie gedeelte, onthou Jesus sê, hy is ons goeie herder. Hy verwys na ons, sy volgelinge as skape. So hy sê, lammertjies, laat hulle vy. Dit kan vir ons beteken, jou jong Christene, help hulle. Nee, maar dis die evangeliste se werk, of dis die selleiers se werk, of die pastoor se werk. Leer die kinders daar in die kinderkerk. Ja, ek sal nie geroep vir daai gedeelte nie. Jy is. As jy in jou lewe nog nooit in kinderkerk uitgehelp het nie, hoekom nie? Ek daag jou uit om te kyk wat met jou geestelike lewe gebeur, wanneer jy jou hand opsteek en sê, ek sal hierdie kwartaal, ek sal probeer. Gaan probeer jy 'n les voorberei vir kleintjies om hulle besig te hou met 'n kort boodskap. Kyk wat gebeur met jou geestelike lewe. Doen dit een keer. Sluit een keer by die evangelisasiespan aan. En gaan leer jong Christene. Ek hoor so vinnig sê mense van mekaar, hoor jy nou dat jy tot die kerk kom, jy hoef nie elke Sondag by die kerk te wees, jy hoef nie altyd te doen, jy gaan uitpraat. Sê maar nie. Jong Christene het ons opdrag. Maak foute. Ek en jy maak ook foute. Want ons liefde nodig, saam staan. Hy sê, laat my lammers wy, kom ondersteun hulle. Daarom word ons geroep om uit te gaan en hulle wat nog nie Christus ken nie, selfs in tronke, te gaan wys van sy liefde en hulle met liefde te leer van 'n Jesus. Al is ek en jy nog nie daar nie. Jesus gee vir Petrus nog 'n boodskap. Hy sê vir my, jy my so lief, hy sê Jesus, ek het jy lief soos 'n vriend. Hy sê nou terwyl jy my so lief het, pas my skape op. So dis nou nie die jonges nie, dis hulle wat nou al gegroei het. Ons wat by 'n kerk is, ons het al tot 'n keer gekom met jouself laat doop uit gehoorsaamheid. Sê pas mekaar op. Wat ons doen. Wil jy maar wil jy net gou iets sê? Wil jy nie skinder nie maar. Dis hoekom mense sê kerke het my seer gemaak. Sê die kerk het jou seer gemaak het nie. Dis mense wat jou seer gemaak het. Want die kerk is mense. Hier moet ons leer om mekaar op te pas. Wanneer jy na my toe kom en begin praat oor oom Skyfie, dan jy byt vas, maar oom Skyfie is nie hier nie. So ons kan nie oor hom gesels. As hierdie nie opbouend is nie, wil ek met jou daaroor gesels nie. Dis wat ek en jy moet doen. Ons moet mekaar oppas, ons moet mekaar kan beskerm daar buite.
En net iemand negatief raak oor 'n situasie of 'n persoon, ek was nie daar nie, maar kom ons gaan vind die waarheid uit. Ons glo die beste, want Christus het jou so lief dat hy jou nog steeds roep benewens jou swakheid. Here, ek het U nog nie so lief nie, maar hy gee my nog steeds 'n boodskap en daarom sê hy dan, weet jy wat? Nou dat ek en jy op hierdie pad stap, laat my skape wei. Enige iemand wat al so 'n bietjie met die wild te doen gehad het, spesifiek met boerdery, sal weet dat skape eet nie as hulle ontstel is. Hallo? Daarom sê hy vrede. Bring vrede daar waar jy gaan. Salig begin Jesus se eerste preek daar op die bergpredikasie. Hy sê salig is die vredemakers. Mag ons vredemakers wees in hierdie gedeelte. Petrus hoor hierdie, die disippels hoor hierdie opdragte, besef wat hy besig is om aan te gaan, dat Jesus besig is om Petrus te herstel, en hier eindig ons gewoonlik die boodskap. Maar ek wil 2 versies nog vir jou wys, wat net hierna kom. Belangrike gedeelte in vers 18. Jesus sê, amen, wat beteken dit is so, ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy self jou gordel vasgemaak en gegaan waar jy wou, maar wanneer jy oud word, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou gordel vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees. Profeties sê Jesus vir Petrus nou dat hy kies om my in vriendskap te dien en jy hiernaartoe gaan groei, wat ek vir jou sê, dat jy voorheen gemaak wat jy wou. Dan gaan jy my volg, maar anders sal jy lei waar jy nie wil wees. Dit praat met my en jou ook. Ons luister soveel na verskillende predikers en verskillende goed, dat ander my baie keer kan lei na 'n plek waar ek nie wil wees nie. Teen my sin, ingetrek met die negativiteit, ingetrek met hulle opinies, en ek beweeg weg van die woord af. Daarom sê Jesus in vers 19, volg my. Nie volg 'n ander opinie nie, volg my. Sy woord, want hy is die weg en hy is die waarheid. Volgende wanneer ons gaan nagmaal gebruik, dan herdenk ons ook die gedagte dat Jesus my nog steeds in my swakheid roep. Ek het nie eers kan ordentlik aandag gee of nie altyd daar kan wees nie, maar hy roep my nog steeds. So weet jy wat, ek wil jou ontmoet waar jy is en met daai selfde liefde wil ek met jou op pad staan. Is jy reg om alles agter te laat? En die goeie nuus vanoggend vir ons is dat Jesus eerstens herstel bring. Jesus bring herstel. Hy het herstel gebring tussen ons en die Vader. En hy bring herstel tussen ons en hom. En hy bring herstel tussen ons en mekaar. Ja, maar jy verstaan nie wanneer ek gegaan het, wat hulle aan my gedoen het. Ek sal hulle vergewe solank ek hulle net nooit weer sien. Dank die Here dat hy ons nie behandel soos ons mekaar behandel. Herstel is moontlik in Jesus Christus. En daarom, vanoggend is soos die, wanneer jy vorentoe kom en jy nagmaal gebruik, moet jy dalk net kom sê, Here, daar's 'n stuk van my wat ek herstel nodig het. Ek dra nog my skuld en my skaamte, my seer van wat gedoen het, en wat ander teenoor my gedoen het, ek kan net nie hier verbykom nie. Ek het U nodig. Herstel is moontlik. Daarom is dit vir ons opgeteken hoe Jesus pragtig met Petrus werk en hom beweeg en vir hom sê, eendag gaan jy by dit uitkom, maar nou daar waar jy is, soveel sê, ek sal wanneer ek daarby uitkom, ek's nog nie reg nie, ek sal kerk toe gaan wanneer ek reg is. Ek sal myself laat doop, was nog net 'n paar goed. Ek gaan nooit reg wees nie. Dit kan nie reg wees nie. Net Jesus was. Hy wil jou ontmoet waar jy is. Begin nou. Here, kan ek van waarde vir U wees? Ja, gaan nou. Steek jou hand op nou. Ek sal een keer gaan uithelp. Ek sal een keer saam gaan. Kyk wat die Here deur jou doen. Herstel is moontlik. Daarom wys Jesus sy liefde. Sy liefde is soveel meer as ons skuld, skaamte en seer. Hy het jou eerste lief gehad. Hy het werklik alles vir jou neergelê. Hoe lank gaan ons nog verskonings maak en sê, ek kom maar weer uit. Daarom, met Jesus se liefde in ons gedagte, gee hy vir ons 'n opdrag. Pragtig hoe Heilige Gees vanoggend saamwerk, daar's 'n kans om gehoorsaam te wees aan die opdrag, gaan uit, gaan maak disippels. Het jy al in hierdie afgelope hoeveel 100 dae wat jy op hierdie aarde is, het jy al 'n disipel gemaak? Met iemand 'n paadjie gestap? Vir iemand gaan vertel? Maar ek weet nie hoe nie. So voorreg jy kan gaan leer hoe.
Hoe lang gaan jy wag? Hoekom vandag op hierdie Sondag is jy hier? Dink jy dis toeval? Toeval God se lig daar. Vanoggend is jy hier om te hoor dat God het hierdie boodskap al lank op my hart gedruk. Ek het nie met die lyn hulle gepraat en Sonja hulle gepraat waaroor hulle gaan gesels nie, maar vanoggend moes jy hoor daar's kansse vir jou om betrokke te raak, om nie net kerk toe, werk toe en huis toe te gaan. Jy kan 'n impak maak. Want hy wil deur jou werk, hy het jou so lief. En daar is 'n oproep vanoggend. 'n Oproep om jou arms op te maak en te sê, Here, hier is ek. Hy weet ons is nog nie daar nie. Nes Petrus dat ek nog nie kan antwoord weer, ek kan alles opoffer nie. Maar hy wil jou nog steeds opoffer. En daarom wil ons nou van vorentoe kom en gaan kom nagmaal gebruik. Dan is dit jou kans om te kom sê, Here, dankie dat U my nog steeds waardig genoeg geag het. Ek kan nog nie alles daarby uitkom nie, maar ek wil graag. En vanoggend neem jy 'n besluit om van vooraf weer te probeer. Here, ek het gesê ek het gelos, maar ek het nog nie alles gelos nie. Ek het gesê ek sal gaan, maar ek het nog nie ver genoeg gegaan nie. Maar hier is ek. Gebruik my, stuur my na waar U wil. Jesus het jou lief. En hy wil jou graag stuur. Vanoggend wanneer jy die nagmaal gebruik, dan vra jy ook, Here, vergewe my vir al die kere wat ek gesê het ek sou, maar ek het nog nie. Miskien voordat jy op nagmaal gebruik, vir julle wat kyk, wil jy dalk iemand kontak en sê, weet jy, wil jy nie net saam met my staan en met my bid hieroor nie, is hierdie stuk wat ek voel, my verhoed om uit te kom, om werklik uit te gaan. Ons bid graag saam met jou. Maar hoor vanoggend, dat sy liefde is baie meer as jou sonde of jou skuld. Daar's altyd herstel moontlik in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Ons sluit ons oë so vir